Goeiemôre, hoe gaan dit? Vanoggend, ek dink vanoggend, ons is by hoofstuk 3 met emosies, en ek moet sê vanoggend voel ek nogal emosioneel, jy weet, nadat ons die nuus van Petra gekry het, en so aan, jy weet, so, ja, ek dink, as ons, so 'n bietjie deurpraat, so, hoe gaan dit? Ek's okay, maar ek's hartseer, en bekommerd, jy weet, Karina, so. En weet jy wat, Lisette, ek dink dit is deel van, die menslike ervaring is emosie. En ek dink ons emosies praat op met ons en ons emosies is eintlik juist dit wat ons in gebede kan omsit. En ja, ek dink ons dink in die besonder baie aan Petra vanmôre. Ek en jy het ook vir gebid en ons dink aan die familie en ja, op hierdie reis waar hulle is en weet jy wat, jy het dit nogal pertinent in jou gebed genoem en ek wil eintlik sommer net dankie sê vir ons mentorskap mense. Ek wil dankie sê dat hulle hulle harte oopmaak, dat hulle saam met ons journey, dat hulle so ook vir Petra opdra in gebede in hierdie tyd en haar familie. So ja, ek dink saam met die emosie en die seer en die bang wat ek dink hierdie hele ding vir ons bring, is daar ook dankbaarheid vir ons community. Ek moet weer saamstem, Karina, en ek's regtig, jy weet, dit is vir my so, dit laat my emosie, mens voel so veilig in die groep om te kan sê, maar hierso, dis die realiteit, dis wat ons van julle nodig het. En almal is nie daar, die dadelike saambid, die dadelike encouragement, jy weet, die is net vir my so amazing, so ek wil ook nie sê dankie, ek dink nie, ons besef altyd die waarde wat dit is, dat ons net 'n community het, waar ons emosies en ons uitdagings kan deurwerk nie, so. En weet jy wat Lisette, ek dink dis een van die baie belangrike goeders wanneer ons kyk na emosie en sulke tipe van goed, is om a safe place to have our safe people, to have a safe activity, en ek dink, ja, I'm grateful for a safe place. Absoluut. And safe people. Ja, en ons gaan vandag bietjie kyk na emotional strongholds, en ek het nog nooit gesels oor die fotootjie of die prentjie wat ek daar het, van die twee mense wat met toue aan mekaar vasgebind is nie. Maar as ons kyk is hulle hande so. Nee, en nie so nie. So is 'n eenheid. So is daar nie 'n eenheid nie. Nee, en daar's iets anders wat hulle op hierdie oomblik vasbind. En een van die goed wat hulle vasbind is 'n emotional stronghold. Dit is soos een van daai koord van die tou, sal ons dit so sê, wat die tou. Weet jy wat, Lisette, dis baie keer 'n onsigbare ding. Dit is amper soos 'n soul tie, iets wat in die gees ook is. En ja, weet jy wat, hierdie prentjie laat my nou eintlik dink, jy moes dit al gesien het, daai prentjie van die twee donkies, en dan is hulle ook met 'n tou vas, maar die boompies daar's twee boompies, en dan is net te ver uit mekaar uit, en elkeen trek in sy eie rigting, en nie een kry iets om te eet nie, waar as 'n mens partykeer saamwerk, dan kan jy soveel ander behoeftes ook bevredig. Dit is net so, nee, en want daar's, die prentjie impliseer, ons werk eintlik nie saam met mekaar nie, ons werk teen mekaar. Ja. En ook daar's nie eenheid nie, want elkeen se hande is apart, en wanneer ons ons palm so by mekaar sit, dan is daar daai eenheid wat dit simboliseer. Maar dis duidelik dat dit 'n verhouding simboliseer, en ek dink dis die ander ding wat net belangrik is ons moet weet dat 'n mede-afhanklikheid geskied binne verhouding. Lisette, weet jy wat, en ek dink hierdie is die ding van hierdie prentjie, dit is sommer net 'n teksvers wat nou by my opkom, wat sê, a house divided in itself cannot stand. En ek dink, dit gaan oor hierdie ding, juist waar jy praat oor eenheid, hierdie is amper half daai division wat gebeur, so, daar is nie krag vir genesing, of die potensiaal vir genesing is baie kleiner in daai spasie. Want ons kan nie na mekaar toe draai nie, so ons moet eers hierdie toue afhaal, ons moet hierdie toue begin
ek wil sê ontbind, afhaal, begin losmaak, sodat ons kan spasie hê om 'n herstelde verhouding te kan hê. Absoluut. Nou ons het gister, wanneer was dit, Maandag? Ek kan nou nie onthou nie, het ons gepraat, het ons Dinsdag. My goodness, het ons eerste opname gehad. En onthou ons gaan aanhou terugkom na hierdie diagram van emosionele genesing asook emosionele pyn wat binne in verhouding plaasvind. En jy het so oulik gesê, we need to have that patterns of behavior, belief system and relational skills het ons nodig om daarin te sit. So ons gaan, ek dink soos wat ons deur die boek werk en ons nog goed is bysit, gaan hierdie prentjie groei. Absoluut, Lizet. En weet jy wat, ek dink dit is sommer net, dit kom nou uit my people acuity en my strength goedertjies uit, want daar is ook 'n driehoek. En ek dink wanneer ons dan praat oor codependence, dan gaan dit oor die toxic triangle. Maar net so kan daar 'n triangle wees wat synergie het, wat groei het, wat genesing het, wat effektiwiteit het. En en ek dink dis waarna ons streef. Ek stem so met jou saam. So as ons, ek het die boek begin met die woord emotional strongholds. So ek dink dit is vir ons belangrik dat ons net 'n baseline kry van wat is 'n emotion en wat is 'n stronghold. Nou, daar's drie karaktereienskappe van die emosie. As ons gaan kyk na 'n baie goeie definisie, hy het 3 komponente. It's a subjective experience that has a psychological response with a behavioral expressive response. Oh, Lizet, weet jy wat, en ek dink dit is waarby ons eintlik wil uitkom, is emotions het 'n purpose en hulle het 'n useful purpose, en ek dink dis een van die groot uitdagings. En iemand het een keer gesê emotion is eintlik E-motion, it's energy in motion. En ek dink wanneer ons by die useful purpose wil uitkom, hierdie energy in motion kan of destructief wees, en ek dink dit is wat ons sien wanneer ons emotional strongholds van praat, en of dit kan useful and creative wees, wat ons dit dan kan aanwend vir sy oorspronklike doel. Absoluut nie. En ek het bietjie gaan kyk na die woord stronghold, maar ek het dit spesifiek in biblical context gaan kyk. En a stronghold is actually a defensive structure. So that's important. So the question is, what is my emotional defense systems? Dit is nogal vir my baie belangrik. En kyk, a stronghold is a place that has been fortified so to protect it against an attack. A place where a particular cause or belief is strongly defended or upheld. And strongholds are designed to be safe places. So ons kan sê dat ons met Jesus ons stronghold maak, want dis wat Psalm 27 vers 1 sê, our refuge and our safe space of place. Oh, I love that. Hier is our safe place in refuge. Weet jy, Lizet, en ek dink dit is eintlik deel van wanneer ons sê wat het ons nodig, praat ons baie keer van die safe place, die safe people en goeders, but we also need op geestelike vlak het ons nodig om te weet waar kry ons krag en ons sterkte vandaan om te kan aangaan. Absolutely nie. En is so mooi vers daai. It's actually a beautiful vers, nee. Ja. So ons moenie net na stronghold kyk as 'n negatiewe punt nie, maar ons moet gaan kyk en ons moet verstaan dat dis eintlik ons het nou ons eie defense mechanism in plek, en Max Lucado het dit so gestel. Hy sê those strongholds are old, difficult and discouraging challenges. Weet jy wat, Lizet, want dit is so deel van ons menswees. It's like a default. Yes. En dan, dit is interessant, sê hy, dit kom ten minste 50 keer in die Bybel na vore. Wow. En dit is a fortress with a difficult entrance. Wow. Nie That's by uit te kom. powerful.
Ja, en dan vir ons om te verstaan, in ons konteks praat hy van 'n mindset of an attitude. Die Paulus nou, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 6. So ek dink hierdie is vir ons 'n goeie Bybelse begronding om te verstaan wat ons bedoel. Met ander woorde, hierdie is 'n subjective experience that has a psychological response that caused me to be defensive. Ja, ja. That is an En emotional die stronghold. ding is, weet jy wat Lisette, baie keer moet ons dan ook by, want baie van hierdie emosies wat ons beleef, soos die anger, soos die fear, gaan oor, ons is bang om iets te verloor. It's something that we value. En dit is wat ons wil protect. So eintlik die vraag wat ons moet vra is, what am I fearing to lose? En dit kom uit ons vorige hoofstuk ook uit. Ons het dit so mooi daar gesien, wat ons dit gevra het, nie? En so, sy begin praat oor emosies in hierdie boek. En net om te noem, emosies is 'n lang navorsings, ek wil sê 1000 boeke oor emosies. Ja. Right, so, ons moet weet dat die emosies waarvan sy praat in die emotional strongholds is verhoudingsspesifiek, verhouding waar daar codependency is. So ons moet die konteks van hierdie boek baie goed verstaan, anders gaan ons verloor wat die skrywer vir ons wil leer. Die ding is, weet jy wat hulle sê, daar is soveel ander goeders ook, wat ander emosies, wat ons dalk mag voel, maar hierdie is actually belangriker, hoekom het ons dit gemis? Maar ek dink nie dit is waar dit gaan nie, soos jy sê, hierdie boek is baie spesifiek, gaan oor codependence, en ons moet dit nie uit ons vizier verloor nie. Nou, sy sê daar vir ons, are emotions bad? En dan sê sy, nee, God gave us emotions, it makes us human. En dan is daar die pragtige teksverse, wat sy aanhaal, en dan ook dat God het emosie, maar when we live apart from God's plan, there are negative consequences, and this negative consequences bears emotional pain. Yes, weet jy wat Lisette, ek het sommer ook net hier bygeskryf nou, spesifiek oor daai ding van emoties are not good or bad. They're not right or wrong. They're comfortable or uncomfortable. En die ding is, ons wil nie baie keer sit met die uncomfortable kant van emosies of die emosionele belewenis nie. En nou, ek gaan nie, sy praat bietjie oor the purpose of emotions. Ek het net vir my 'n kantnote gemaak dat emotions are the alarm system of the soul. Onthou jy vir Ja. Nou gaan almal wonder, wat was ons dit was actually so 'n powerful Bybelstudie wat ons gedoen het rondom emosies, maar ek hou van die alarm system of the soul. Ja, it's the alarm system of the soul. En dan net ietsie wat ek uit dit uitvat is dat they are merely an expression of an issue. Ek het nie bygeskryf. It's an expression of my experience. Weet jy wat, Lisette, want iewerste, en dit bring ons weer terug by dit wat ons reg in die begin gesê het, what am I fearing to lose? And what is the things that I value? Want hierdie expression of an issue is baie keer gelink met iets wat vir my van ongelooflike groot waarde is, wat ek bang is om te verloor. Absolutely nie. The origin of negative emotions. En dan is daar praat sy daarvan dat most negative emotions come from faulty beliefs and faulty thinking, and that is powerful. In jaar 2 het ons mos die joy model, waar ons die think, feel, do het. En dit is die basis van dit, en dan maak sy 'n interessante stelling wat sê, believing something that is rooted in our flesh, Satan's lies of philosophy and systems of the world leads to faulty thinking. Ek dink ons moet net, what we think affects how we feel, what we feel influence our behavior. Maar ek dink ons moet net na daai konteks kyk en sê, gelowiges kan ook nog negatiewe denkpatrone hê. Absoluut, Lisette. Weet jy wat, we are not perfect. Ek dink, dit is juist waar ons journey met die Here lê, is in van hierdie goed wat herskryf moet word in ons eie lewens en in ons eie denkprosesse. 'n Goeie voorbeeld vir my hiervan is 'n Nuwe Testamentiese voorbeeld, die konflik tussen Paulus en Petrus oor
wat is dit nou, die Joodse gebruike van die Ja, kerk, ja. waar hulle 'n groot konflik oor dit gehad het, En hulle moes eintlik, het hulle beklei, en daar was 'n spesiale konferensie beroep, So dit is 'n denkproses in Petrus, wat gedink het is nog nodig om die Joodse geloofspraktyke nog toe te pas. Waar Paulus gesê het, dit is nie nodig nie, genade het ons gered, nie geloofspraktyke nie. En weet jy wat hulle sê, maar ek hou van wat hulle ook doen hierso waar sy beliefs bysit voor thinking, feeling, behaving. Correct. Ek het by daai beliefs bygeskryf values, want dit is die goed wat vir my belangrik is, en nie noodwendig vir almal anderste nie, en dit shape baie keer hoe ek wat ek glo oor die wêreld. Ek dink ietsie wat ek weer bygeskryf het is trigger. What triggers my negative belief system about X, Y, Z? Dit kan iets wees wat jy lees, dit kan 'n boodskap wees, kan iets wees wat iemand vir jou gesê het. So, there's a trigger that activates that belief system. En En sy sê nog hierso 'n baie belangrike ding, emotions are irrational, maar ek dink wanneer ons perspektief begin verander en sê, maar weet jy wat, dit probeer vir my iets sê, en ek kan pause en ek kan sê, maar wat is dit wat dit besig is om vir my te sê, dan raak dit nie net meer irrasioneel nie, want ons reageer nie net vanuit daai plek nie. Yes. Dan kom ons by anger, die emotion of defense. Wat sy daaroor praat, en die identification of anger. En sy sê daar kan meer as een ding van dit wees. En ek het net gaan kyk en ek het ietsie gaan, want sy sê anger is a defensive emotion. En want onthou jy, as ons kyk na veg, vlug en vries, en wanneer ons dan veg, dan funksioneer ons uit woede uit mos, nee. En dit is dan wanneer ons, en ek dink dit is wat belangrik is om net hier te sit, dit is ons veg emosie. Ek het sommer ook nie daar, want daar's ietsie wat sy sê, en dit is anger is an attempt to hold on to what we have. Ek het daarby geskryf 'n value, en dan sê sy ook hierso, we feel our boundaries and a sense of rights have been somehow violated. En weet jy wat, Lisette, en ek dink dit is deel van een van die vrae wat ons moet vra is, watter waarde van my het seer gekry in hierdie plek, en wat kan ek doen om 'n gedeelte daarvan terug te kry? So kom ons definieer die vraag, where is my values compromised? Yes, ek hou van dit. In this specific situation. En dan is anger wrong, en ek hou van haar antwoord daarvan, wat sy sê, die emosie is nie verkeerd nie, maar die gedrag daarvan, maar as ons nie daarmee gaan deel nie, ek hou van wat sy sê, anger can cripple us. It leads us down pathways of rage-filled, abusive and violent behaviors. Joh, en weet jy wat, Lisette, wanneer ons dan baie spesifiek kyk na wat is die useful purpose of anger, en mens kan dink maar anger kan nie 'n useful purpose hê nie. Sy useful purpose is juis, it provide the energy to take action and change things, want maar ek dink ons hak vas in die emosie, en dan die magteloosheid wat daarmee saamgaan, en we actually do not think or believe that we can use that to change something. Absoluut nie. So ons kan dit ook gebruik om ons situasie te verander. Ja, absoluut. Nou kom ons by rejection, en dan sy couple rejection met on anger, nee, en dan iets wat sy net sê, being rejected by someone is the most painful thing we can experience. Yet, rejection is a reality of life. En ek wil ons moet dit
Nie almal gaan van ons hou nie. Nie almal gaan hou van wat ons doen nie. Nie almal gaan ons aanvaar vir wie en wat ons is nie. Absoluut. Weet jy wat, Lisette, en ek dink daar was 'n ou, né? En nou probeer ek dink wie was dit? Maar hy het so gesukkel met hierdie fear of rejection, hè. Toe besluit hy, weet jy wat, hy moet hierdie ding oorkom, né. So toe het hy gesê hy wil 1000 rejection sê. En hy het daarop uitgegaan en goeders gaan doen, soos byvoorbeeld hy het gevra vir sekere goeders en hy het aansoek gedoen vir werk en hy het sulke goeders allerhande snaakse goed gedoen om dit te oorkom, want en dit was nogal 'n journey and a half. Ek dink is op YouTube. Ek moet actually gaan kyk. Ek kan nie onthou wat die ou se naam was nie. Ek nou bietjie gaan loer. Sy deel vir ons, dat sê daar's twee maniere wat ons kan the way we can deal with a rejection. Either is to let it go into anger or we can become a people pleaser. Maar daar is 'n manier hoe ons, en ek dink mense moet vir jouself op hierdie punt vra, in ons codependent relationship, as ons daai eerste questionnaire daarby het en ons kyk na die codependent relationship, where do I experience rejection within this relationship? Want hier is die vraag wat sy sê, en ek dink dis kragtige vraag. What is the nature of this rejection? Is this rejection I am experiencing based on a reality or my own feelings? Have I done something wrong that I could have possibly contributed to the rejection? Is this person unhealthy and perhaps rejecting their own issues? How can I deal with it? Ek love hierdie teks wat sy ook sê, God will never fail you. He will never abandon you. Ek weet wat Lisette sê, noem ook hier 'n baie belangrike ding wat sy sê, ek het sommer net daarby geskryf NB. We are not responsible for how people choose to see us. We are not responsible for how people choose to see us. But we must stand firm in who we know we are. Dit is kragtig, dis baie kragtig. Sy praat dan oor vrees, nee, en fear comes from a threat of danger and a sense of insecurity. En dan praat sy, sometimes fear is real, there's a storm, or we get in an accident, or sometimes fear is irrational, meaning it has no basis in fact. Fear also, as jy net so 'n bietjie afgaan en dan sê fear also has the ability to drive codependence. Dis super belangrik, né, Lisette, want weet jy wat, en ek het sommer ek dink ons gaan nog daarna kyk en ek kan nou nie of dit hierin is en of ek dink dit is hierin. Wat ons kyk na die love bonds en die fear bonds. Nee, living from the heart that Jesus gave us. Praat oor die love bond en die fear bond. En ek dink dis 'n baie belangrike plek om dit amper weer na te kyk is operate ek vanuit 'n love bond of 'n fear bond. En ek het sommer net hierso people who are fear-based most likely didn't experience security and safety in childhood or adulthood. En ek het sommer net daarby geskryf, it can cause, want dis wat hulle sê, fear can cause mental paralysis and numbness or panic and hysteria. Doubt and fear may become generalized into free-floating anxiety. En net interessant nie, sy sê, fear-based people don't have a proper understanding of God, how He relate to us as the perfect Father, provider, protector, lover and giver. Jy sien Lisette, ek moet sê ek het gehou van hierdie voorbeelde wat sy hier genoem het van mense, en ek ken iemand wat want sy sê so, a young lady never socialize or make efforts to make new friends, always finding excuses for her time. Secretly, she craves friendship, but feels insecure about her social skills. She's angry that her social life doesn't exist. En hierdie is so reëel, né, want mense is bang, hulle wil iets hê, but
they are so afraid to take the risk because their fear of rejection is greater than the fear of being lonely. En dan kom hulle in hierdie plek waar hulle angry raak omdat ander mense het wat hulle graag wil hê. Maar hulle is toch nog steeds alleen, want in 'n codependent Exactly. relationship word jou behoeftes nie vervul nie. So alles jy saam, is jy apart. Weet jy wat, en dit is weer by jou handjies. Ja. Because there is not unity. It is, and it's not healthy. It's not healthy. En dan praat sy 'n bietjie oor loneliness. Oor wat is loneliness? En weer eens, sê sy loneliness can lead to anger. Ons het al daaroor gepraat, God created us to be in relationships, en dan praat sy 'n bietjie oor how loneliness can be manifested. En dan sê sy nie daar vir my, dan herhaal sy daai skrif, I will never abandon you in Hebrews 13:15. So, ons is nie oorgelaat aan onsself nie. Al is daar op hierdie oomblik 'n uitdaging, maar Karina, net so bo, dan praat sy daarvan, in reality, the process of recovery and healing is one of connecting. Oh, Lizette. First to God, Ja, absolutely. and then to others in healthy ways. En ook met onsself. Yes. Met daai klein dogtertjie binne ons, en ons het gister vroeër die week daaroor gepraat oor die adult self en die child within. Ietsie wat ek ook sommer net hier bygeskryf het, want hulle sê hierso, we just feel lonely and need to use those time for solitude with God rather than isolate ourselves from others. Ek dink daar's 'n groot verskil tussen loneliness en om intentioneel te sê, weet jy wat, ek het bietjie tyd uitnodig en to practice silence and solitude. Ek dink my groot behoefte op hierdie stadium is aan silence and solitude. Yes. Maar ek dink in 'n codependent, dis actually belangrik wat jy nou noem, want in 'n codependent relationship, you never have that ability to find time for silence and solitude. Because the other person will always demand something from you, especially when you book out time for silence and solitude. Yes, like Lizette, en dit is so waar, né? En dit kom op die mees ongeleë tye, ja, so, but En dit is dan, wanneer dit gebeur nie, dan voel ek magteloos. Dis dan wanneer ek powerless voel. Weet jy wat, en dit is dan wanneer 'n mens kwaad raak en actually gevul raak met resentment, because why am I not allowed to have a little bit of peace and quiet? Ek hou van wat jy sê, dat 'n ou dan gevul word met resentment. Ek hou daarvan. En dan kom ons by shame and guilt. En sy verduidelik dit baie mooi. Shame is the inherent sense that something is wrong with me, and guilt is the sense that I've committed a wrongful act. Ek dink dit is powerful, baie eenvoudig, kragtig gestel en ietsie wat ons kan regtig vat vir onsself. Yes, Lizette, maar ek wil sommer net weer 'n bietjie terugkom by wat is die useful purpose van guilt, want mense kan nie dink dat dit enigstens 'n useful purpose kan hê nie. Maar sy useful purpose is learning. En could I do something differently that might prevent it happening again? En weet jy wat, vir my gaan dit hier oor die fixed mindset versus the growth mindset. En wanneer ons dan kan sê, weet jy wat, hier is hierdie emosie. Ek voel skuldig, what can I do differently next time? Dan raak dit 'n geleentheid om te leer en te groei as ons 'n growth mindset het in plaas van 'n fixed mindset. Ek het 'n video gesien die een keer, want ek het so 'n studie waar ek het geleer bietjie oor vergifnis en die krag van vergifnis, en die is 'n jong swart man wat 'n ander swart man in Amerika doodgemaak het. Ek praat van 18 jaar, 17, 18-jarig is. En hy het hom, ek kan nie presies onthou wat was die rede vir die aggressie nie, maar ek dink hy het hom met 'n mes doodgesteek of hy het hom gesteek, ek kan nie onthou dit presies nie. En hierdie guilt, net hierdie jong man, hy het so gesit. Toe dit nou by sy vonnisdag kom. En hy vra toe vir die ouers om verskoning vir die pyn wat hulle veroorsaak het.
En daar gebeur 'n kragtige ding. Die pa staan op. Hy was 'n moslim. Hy staan op en hy stap na hom toe en hy neem hom in sy arms. Die ou is vasgeketting en hy neem hom in sy arms en hy vergewe hom want hy sê hy het homself lewenslang gevonnis. Sjoe. En dit was so Sjoe. kragtig, Karina, om daai daai jong man se in daai pa se omhelsing te gewees het. Jy weet, die pa van die vermoorde seun. Dit was beyond kragtig. En dis die ding wat guilt kan doen. Guilt kan, these consequences to the young man's act, but guilt can lead you to confession. Confession can lead to inner healing for him. Weet jy wat Lizette, en ek dink dit is eintlik waar sy ook nogal 'n mooi onderskeid maak tussen guilt en conviction. Wanneer die Heilige Gees kom en vir ons sê, weet jy wat, hierdie is nie how you supposed to do it nie. Yes, absoluut nie. En dan, net interessant, sy sê, Satan uses weapons of shame and guilt in a different way. He wants us to make believe we aren't good enough and don't have what it takes to live the Christian life. He wants us to give up and walk away from God. Just as the purpose of conviction is to draw us to God, shame and guilt cause us to run and hide. Weet jy wat Lizette, ek het hom hier bygeskryf, Job, want as jy gaan kyk na Job se lewensverhaal, is dit presies dit. Satan wanted Job to turn away and walk away from God. Sy eie vrou het gesê, hoekom kus jy nie eerder die Here nie? En hy het net gesê, maar that's not what he wants to do. So weet jy wat, ek dink die ouens moet 'n bietjie teruggaan na ons Bybelstudie wat ons begin van die jaar gedoen het, daai Be Mature hoofstuk 12, gaan kyk 'n bietjie weer daarna, want dit praat spesifiek oor hierdie ding van Job se storie. Absoluut nie. It's really amazing hoe die boeke begin in te verweef raak mekaar nie. Yes, like hoor jy so, my probleem is, ek het nie meer genoeg plek vir al my boeke en my stuff nie. Ek is En dan how to deal with shame, gaan meer volledig in hoofstuk 7 bespreek word, so ons sal daartoe gaan, en dan het jy sê vir ons, overcoming painful emotions. Emotions are indicators, not facts. Identify the belief system that drove the emotion. Identify when we transfer responsibility, blaming. Recognizing Satan's part, and I think that is something that I am taking out of this, that we need to also recognize that there is an enemy at work in our lives, and claim God's promises to defeat negative emotions. Now, ek hou nie glad nie van die woord claim nie, want it's not for us to claim anything, because we have received grace. Maar ek het verander in my boek en ek het gesê pray. Lizette, ek hou van dit. Ek het gesê pray, God's promises to defeat negative emotions. En weet jy, Karina, dit is regtig 'n powerful ding om te kan doen. Ons het so 'n swart bordjie in ons huisie en ons skryf elke week 'n teks daarso en ons probeer die teks bid. En dis net vir my so powerful wanneer ons dit sommer daar verbyloop en jou net herinner aan hierdie promise that we have in God, jy weet. So ek het dit maar net so verander. Ek hou van wat jy sê, Lizette, want en ek dink dis baie meer kragtig om daai beloftes te bid in ons lewe as wat dit is om dit te claim. En dan kom ons, daar's enetjie wat ek bygeskryf het, is 6, find the useful purpose of emotions we are experiencing. Skryf dit by. Want en dan daarby nommer 3 wat gesê het, identify when we transfer responsibility, is daar ietsie wat ek bygeskryf het, en dit sê daar, another person isn't responsible for how I feel. Emotions are influenced by our own thoughts and beliefs. En ek het die interne en eksterne locus of control daarby gesit, want hoe ek reageer of my emosionele belewenis is binne my beheer. Wat is buite my beheer is wat ander mense doen. Maar ek het 100% beheer oor hoe ek gaan respond. En salwe dit, weet jy wat Lizette, het ek nogal iets wat vir my baie powerful is en wat ek regtig al soveel kere gebruik het. As jy so
horisontale en 'n vertikale asteken. Dan hier in die eerste blokkie bo kan jy skryf data of facts, want daar's altyd 'n event wat gebeur het. En ons moet terugkom by die feite van dit. En dan in die onderkantste blok het ons emosies. En dit is wat gebeur want emosies kleur die event. Want daar is hierdie triggers waar ons gepraat het. Daar is al hierdie emosie wat opkom vanuit 'n verlede verhaal, codependence, al daai tipe van goed en dit kleur dit in. En vanuit daai plek het ons beliefs or assumptions oor goeders. En ons belief or assumption kan either positive or negative wees. Maar die verskil, en ek dink dit is waar dit so belangrik is ons kan uitkom by wat is dit wat ek glo oor hierdie ding, wat is die storie wat ek vir myself vertel, is hierdie assumption positief of negatief. Dit gaan dan bepaal of ek kan reageer of react or respond. Wanneer dit 'n negatiewe assumption is, gaan ek most possibly react. Wanneer dit 'n positiewe assumption is, I can respond. En dit is dan waar ons behavior lê. Dan kom ons weer terug by ons think, feel, do. Jy moet maar vir ons so 'n dingetjie optrek en net vir ons in die groepie byvoeg. Ek dink dit sal nice wees. So, ek het net bygevoeg by die belief system that drives the emotion. Is this belief helpful or harmful? Oh, yes. Ek het dit nie daar bygevoeg. Want sekere belief systems is harmful, even though it sounds good. Okay. Ja. Sy het vir ons so 'n oulike dingetjie gegee van faulty beliefs, driving emotions, behavioral reactions and truth-based response. Ek gaan sommer nie die eerste enetjie net gebruik as 'n voorbeeld, want ons kom maar deur dit almal lees, want daar is so baie van hulle. I have to feel this way. Powerlessness and anger. I can't choose my emotional responses. Life just happens to me. I'm a victim of my circumstances. Versus truth-based. My emotions don't reflect my reality. I need to be grounded in what God says is true. If I learn to dwell on God's promises, my emotions can change. Jy weet, en dan is daar, I can accept, die volgende is, I can accept myself without the love and approval of anyone. En ek dink dit is nogal belangrik. Ons weet dat verhoudinge vir ons belangrik is, but I need to accept myself for who I am. Absoluut, Lizet. En dan is daar, wat jy het bygevoeg het. Nee, ek moet sê, wat vir my net amazing is die driving emotions. In emotional logic het ons 'n term wat ons gebruik, emotional whirlpools. En dit is juist hierdie ding wat ons sien hierso van die driving emotions. Dit is nie een emosie in isolasie nie. Dis baie keer 2 of 3 emosies wat saamkom, wat baie powerful is, en dit is wat daai maalkolk veroorsaak, en dit is waar ouens baie keer vasval, they're getting stuck, because it is a very, so driving emotions is actually very powerful, and especially as daar meer as een emosie by betrokke begin raak. Ek het net ietsie geïdentifiseer uit hulle almal uit, waar ek besef, dis een van myne, my faulty beliefs, I can overcome someone's bad behavior by being the good one. En so, want weet jy wat, jy was vroeër 'n vraag gewees, en ek wou nog of jou gevra het, waar was dit gewees? Explain how you cope with loneliness. Want ek dink baie keer wanneer ek regtig soos lonely voel, dan moet ek iets kry om te doen. Of ek moet lees of iets. Want dis nie altyd lekker om te sit in daai ongemaklike emosie nie. En I work hard to be good and follow all the rules, my efforts to attempt to correct everything wrong around me. Nee. En Jessie Lizet, that must be psychologically draining. Ja. En dit is net, ek besef net hierdie een is trying to be the good one.
En soos ek vroeër gesê het, ek onthou, dit is maar een van daai goed wat my pa vir my gesê het as hy weggegaan het. Ek moet my ma help, ek moet die soetdogtertjie wees, ek moet, jy weet, daai be the good one, be the supportive one. Jy weet, dis deep ingrained beliefs. En ek besef hy het vir goed bedoel, maar daai hele ding dit is nou nog een van my faulty beliefs. Maar weet jy wat Liz, dit is hoe powerful dit is ons wêreld, ons beliefs is geshaped deur hierdie experiences waardeur ons gegaan het. Goeders wat mense gesê het wat net soos you took it and dit het net in jou gees en in jou hart gaan sit en dit raak die plek van waaraf jy operate. Dit is net so, né? So ja, ek moet sê die hoofstuk het 'n hele paar interessante maniere en ek hou van hierdie faulty beliefs and emotional driving emotions. Ek dink is veral in codependent relationships is 'n baie goeie opsomming. Yes. So volgende keer gaan ons praat dan, ek kan nie dink ons gaan al na hoofstuk 4 toe nie. Dan gaan ons oor die love systems praat. En ek dink dis daar waar ons 'n bietjie gaan na daai love bonds en veerbonds bietjie inbring. Want hy pas so tussen hierdie twee hoofstukke in. Hy doen Lisette. Pas hy by meer as een hoofstuk in, maar ons kan so 'n bietjie net, ek dink ons moet hom hier inbring en net bietjie daar gepraat want dit praat oor belonging. En ek dink dis wat belangrik is dat ons nodig het om te sê hoe lyk ons love systems huidiglik. Absoluut. Weet jy wat? En ek dink ja, dit is regtig powerful en ek dink sy gee 'n paar praktiese tools in die hoofstuk en in die boek wat 'n ou eintlik moet gaan opsom en wat jy moet byderhand hou. Hierdie is een van daai boeke wat so baie powerful goed het. 'n Mens kan nie 'n boek net een keer deurwerk nie. Veral nie 'n boek soos hierdie nie. En iets wat ek baie al gebruik het met mense is hierdie einste ding van I think, I feel, I act. What is the story I'm telling myself? En dan how can I replace it with truth? And what is the truth that I need to replace it with? Ja. So, well done. Dankie Mater. Dit was hoorie so nee, ek moet vir jou sê, dit lekker momentum. Ja, die eerste keer wat ek hierdie hoofstuk deurgewerk het, dit was 'n paar jaar terug. Lisette, it was less powerful, so miskien of ek dink ek het met meer vrae gesit en daar was goeters wat ek mee gestwee het, maar ek is so dankbaar vir die Here hoe hy kom en hoe hy oor 'n periode van tyd goeters vir ons kom gee en kom wys en kom leer en ewe skielik raak emosie nie meer 'n ding wat ons hoef te vrees nie, maar dit raak so 'n gift van die Here af om ons lewe te kan navigate op orde. En ek stem so saam met jou, terwyl jy so praat, dink ek emosie is daardie speserye van die lewe wat die lewe geur gee, nee. Weet jy wat? Kan jy net dink as ons nie emosie gehad het nie, was ons letterlik 'n komputer of 'n robot. Ja. En hierdie is 'n gift van die Here af, sodat ons kan interact met mekaar, so ons kan interact met onsself, so ons kan interact met hom en dat ons kan agterkom. Weet jy wat, ek love die konsep van emotions or the alarm system of the soul and it's a gift from God. Absolutely. Doesn't always feel like it. Nee, dit doen nie, maar dit is so. Maar baie dankie. Dit was 'n korter een nou. Well done. Hey, hoorie sommer, ek dink dit is soos ons probeer baie hard. Ons praat nie naaste by alles wat ons graag wil gepraat nie, maar ek dink ons hou dit kort. Die essensie is daar. Okay. Bye.